am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. That calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quick fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. Because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. Come Holy Spirit. Amen. Come Holy Spirit.
Amen. Nou, ons Here, ek het maar een en ander weer eens goed voorkom. Here Jesus, daar op die aarde sussie, soek ek weer eens ons aanlyn kykers van die voorreg. U moet dit aan bedien met die woord van Here en mag U ook seën en vaar U wil dat dit gaan word. Goed om te kom hier sy Jesus. Waarom wil ek sê hartlik welkom. Sommige lekker welkom aan die Here. Koud daar buite maar warm in ons harte. Amen. Behoort vol te wees in die oggend. Amen. En ek kom met jou. Maar dit is goed om op te kom na die huis van die Here. En my begeerte is dat die Here die woord vanoggend u ryklik sal seën. Dat ons hier sal uitstap en sê ek was gevoed deur die woord van die Here. Amen. Ek is altyd opgewonde. Weet jy hoekom? Miskien mis ek iets. Maar ek laat die omstandighede my onderkry. Want ek weet wat God vir my sê. Ek weet wie my God is. En met my God sien ek kans vir die dag. Ek sien kans vir môre. Ek sien kans wat nog voor my lê. En ons moet dit so benader, in die lewe so benader, jy moet weet God is met jou, man. Amen. Loof die Here. Die woord wat die Here vir my gegee het, maak my opgewonde. Want God se woord bly nie. En u sal dit hoor vanoggend. Dis 'n verhaal wat u al gehoor het. Dis 'n gedeelte wat u al gehoor het. Maar elke keer wanneer ek hom lees, dan is dit so asof God vir my iets anders te wys. Iets anders te wil sê. En jy moet ons moet ag gee op God se woord. Dis 'n woord vir die tyd waarin ons leef. Dis nie altyd 'n maklike woord. Niks is maklik nie. Dit gaan nie maklik op buite nie. Kan ek amen kry? Mense is verlore. Mense het nie meer hoop nie. Mense weet nie hulle is mismoedig en hulle opgee. En dan kom die Here en dan sê hy, "Hy op my vertrou sal nie meer krag kry nie." En dis hoekom ek lief is vir die Here. Hy is my rots, hy is my vesting, hy is die God by wie ek kan skuil. En daarom is dit nodig om jouself te bemoedig. Het jy dit geweet? Jy moet so nou en dan in die spieël kan kyk en vir die ou wat jy sien sê, "Dis 'n kei man. Jy gaan dit maak." Jy sien so baie nie. En soms moet ons 'n bietjie leer om te glimlag. Ons het ons blydskap verloor. Weet jy dit? Wanneer laas het jy lekker gelag? Sommige net gelag. Geen nie wat mense sê nie. Ek is net joyful in die Here. En ek kan lag oor dit wat verkeerd gaan in my lewe. Moet nie so ernstig wees. Dit gaan verkeerd gaan. Dit kan nie net goed gaan altyd nie, man. En daarom moet jy vir jouself kan sê, ek gaan dit maak, man. En dit mag vir jy vreemd klip. Dis soms nodig om met jouself te praat. Yes, ja. Ek praat my eens met jou. Want dan ek wees jou, ja, sy iets fout met my. Nee, met jy nou moet jy, want jy met jouself kan bemoedig. Jy met jouself kan aanspreek. Jy met jouself kan sê, kom by my. Wanneer ek so ry, dan sien ek hoe praat mense met hulle self. Hou my dop. Dan weet jy of, hy weet nie maar praat oor die telefoon of wat, maar is altyd vir my kosbaar. En dit is soms wat nodig is. Jy met jouself kan bemoedig. En dit is waaroor dit gaan volg. Die tema van hierdie boodskap is bemoedig jouself. Spreek jouself aan. Jy lewe, man. Dit het dit gebeur. Jy lewe vanoggend. Daar's mense wat dit nie gemaak het nie, wat nie wakker geword het nie. Die Here het vir my en u nog 'n dag gegee. So sê vir die ou langs jou, dis okay. Sê vir hom, dis okay. Jy kan maar op jouself praat. Dis hier onder nou. Sê hom dan ook, dis nodig om te sê, dis okay. Jy moet dit weet. Ja, man. Het jy geweet ten minste te drie kante? Nie net 'n kop en 'n ster nie. Daar's 'n sykant ook. Drie kante. En dit is hoe die lewe ook is. Daar's drie stemme wat met jou praat. Dis die stem van die Here. En dan die stem van die duivel. En dan jou eie stem. En daarom sê ek, praat met jouself.
Maar die verskil is, is God wat deur my praat. Is God wat met my praat. So wanneer ek met myself praat, dan praat ek van die dinge wat ek hoor van my Skepper. Want is hy wat lewend in my is. So my vraag is vanoggend, na wie luister jy? En is iets so oorwaardig, luister ek na God? Of luister ek wat ander mense sê? Want ek dink dis een van ons groot probleme. Ons luister te veel wat ander sê. En ons luister nie wat die Here sê. Jy sien wat hoekom ek sê ons moet versigtig wees om na ander mense te luister, want die duivel gebruik ander mense om met jou te praat. Die duivel stuur iemand jou pad. En hy kom nooit met goeie nuus. Hy kom altyd met slegte nuus. Daarom glo ek nie altyd wat ek hoor. Glo dit. Wat sê hulle? Fake news. Hulle sê so. Dis nie altyd die waarheid nie. Luister wat God vir jou sê, man. Want God praat tot ons innerlike mens en ek wil hê jy moet aandag gee vanoggend. God praat tot ons harte, broer en suster. So as jy na God luister, kan jy nie vir hom praat nie. En God praat met ons. Daai stem wat jy hoor, as dit woord gebaseer is. Jy sal ons weet. Jy het mos die Here in jou. Is dit so? Wie lei my? Die Gees van God. So ek sal kan onderskei, want as ek die Gees van God in my is, is dit mooi nuus wat ons vanoggend gesing het. Ek word gelei deur die Gees van God. Ek voel die teenwoordigheid van die Here. En ons as kinders van die Here het daai voordeel. Maar wanneer ons sekerheid kom, wanneer ongelukkigheid is, dan vra ek myself, wat dan? Wanneer almal stil word om jou, wanneer almal nou genoeg raad gegee en advies gegee, het jy agtergekom, dan bevind jy jouself alleen. Maar wanneer jy na God luister, hy sal jou nooit los nie. So wanneer al die ander stemme stil raak, word ingestel, sensitief, wagtende, God sal met jou praat, want hy is getrou. En ek is bly vir wat die Here vir my elke dag, amen. Dankbaar. Here, ek begin hierdie dag met u. Glo u God vir is vir u. Ja, en daarom kan ons sê, he's a way maker, he's a miracle worker. Dit is wat my God is. En daarom spreek ek dit op myself. Ek praat met myself. Wat? Daar's krag in my woorde. En nie gaan op my sê, maar persoon het nie goed weet hoor. Dan wil ek sê, leef dit. Want dit wat jy sê, moet jy leef. Dis juist wanneer ons een ding sê, en ons al iets anders te doen. Dis wanneer daar wrijving kom, wanneer daar ongelukkigheid kom. En dan kan ek terugstaan en sê, het ek maar geluister? Het ek maar gedoen wat ek wou doen? En dis hoe die Here werk. En verdra my, want ek sê dit met 'n rede. Ek gee nie om wat ander van my sê. En ek wil dit weer sê, ek sê dit nie met 'n aggressie of met 'n hoogmoed nie, nee. Want hulle woorde het geen effek op my lewe nie. Jy moet dit weet. Dis nie wat ander van jou sê. Dis nie wat ander van jou dink nie. Dis wat God van jou dink. En dit wat God oor jou lewe spreek. Is dit nie so? So kom ons leer om minder na ander te luister en ons begin na God te luister. Die Here sê, nie Edie, die Here sê, jy is wonderlik geskape. U is wonderbaar geskape. Die Here sê, jy is tot alles in staat. God sê dit ook. En daarom moet ek in dit leef. Is dit nie so nie? Dit wat God sê, moet ek in dit doen. Dit wat God sê, moet ek in dit leef. Want ek weet dat my God aan al my behoeftes sal voorsien. So belofte. En daarom is ek so lief voor die Here. Ek het nou gesê, he's a way maker. He's a provider, hy is my voorsiener. Mooi liedjie, maar as woord.
my God sal voorsien. En ek wil weer vir u vra volgende. Kom ons luister na hierdie woord, want dit is my gebed, dat ons volgende die stem van die Here sal hoor, en dat alle ander gedagtes en stemme net stil sal word in hierdie oggend. En dat ek in die volgende lewe kan spreek. Moet ek weer die tema gee, bemoedig jouself. Dis wat ek volgende wil doen. Of wat God wil doen. Te min mense het vertrouwe in hulle eie vermoë. Weet jy dit? Ons soek altyd raad by ander mense. Ons wil altyd weet, wat dink jy? Hoe sal jy doen? God het jou die vermoë gegee om te kan onderskei tussen goed en kwaad. En daar kan ek sê, ek het 'n vriend in Jesus. Hy is my raadsman, hy is my God, hy is my Vader, hy is die wat vir my vrede bring. Daarom behoort daar nooit twyfel in te wees wat God kan doen. Jy weet, daar is 'n verskil tussen woorde en insig, weet jy dit? Woorde is net, kan leeg wees. En daarom sê die Here in Spreuke vir ons 3 vers 5. Hy sê, vertrou volkome op die Here en nie op eie insig. Dis wat die Here sê. Moenie op eie insig vertrou. Vertrou op die Here. Want God weet en verstaan alles. Nou kom ek vra u, hoe sien jy jouself in Christus? Jy moet jouself vra vir wie is ek in Christus? En ek wil u lei vanoggend na die krag van woord. Woord op wat oor jou lippe kom, daar's krag daarin. Want die woord van God leer my dat God alles gemaak het, is ek reg? God het alles gemaak, so God het my nie ook gemaak. En dit wat God gemaak het, het hy goed gemaak. So ek en u, daar's goed in ons. En dit wat God gemaak het, is tot eer van hom. So self die woorde wat oor my lippe kom, die woorde wat uit my mond kom, moet wees tot eer van die Here. Jy moet luister vanoggend. Daar's iets in die woord vanoggend wat ek in u mis. Daar's krag in jou woorde. Dit wat jy spreek, sal kom. En daarom sê die Here sit en wag voor jou. Ek het jou 2 ore gegee. Dis wonderlik. Om 2 maal te luister. En 1 maal te luister. 1 maal. 2 oor. Om te kan kyk. 1 maal. En ek is soms dankbaar dat die Here net 1 maal gegee. Want dit wat ek hoor. Ek wonder hoe so het gekryk as ons 2 maal. Sien jy hoe goed is God? En dan sê God, sit en wag vir hom. Sit en wag. Wees versigtig met wat ons spreek, want daar is lewe en dood in hierdie mond. Selfs die lippe, die woorde wat op ons lippe kom. Laat jou belydenis, dit wat ek in u verklaar, dit wat ek in u sê, ek is. Ons sê ons, ek is. Dit wat ek belyd, laat dit krag dra. Dit waarvoor ek staan, moet in my en u gesien word. Jy kan nie sê jy's dit en jy leef anders nie. Jy kan nie sê ek is dit en ek praat anders nie. Dit wat jy spreek, dit wat jy praat, dit moet jy wees. God het sy kinders gesag gegee. Dis God. God het ons gesag gegee om die onsienlike te roep. As op dit bestaan, kan ek amen kry. Weet jy dit? So alles wat ontbreek in jou lewe, deur te spreek, maar jy moet dra. Jy moet nie oor dink nie. Jy moet dit roep, sê die Here, as op dit bestaan. Daar's 'n verskil tussen ons in hierdie wêreld, weet jy dit? Ek praat nou van kinders van die Here en die wêreld daar buite, die mense wie God nog nie ken nie. Daar's 'n groot verskil. En die Here nooi ons in sy woord. Hy sê ek skep vir julle, vir ons wie God ken, vrug op julle lippe. 'n Vrugbare lewe.
veilige atmosfeer. Dit moet gezond wees. Dit moet standvastig wees. Onbeweegbaar, zodat ek vertrouwe op die Here kan kry. Dis waaroor die Here praat. Jy moet weet wie jy is, man. En ek vra altyd vir jy, luister mooi. Want dit is dieselfde woorde. Nou hier kom die Here en ek wil dit gebruik vir oor. Hier kom die Here en hy stap en hy van jou woord toe. Jy ken die vraag. En omdat die Here nie kry wat hy soek nie, spreek die Here woorde. Hy het net iets gesê. Hy het net gesê, maar gaan nooit meer vrug op hierdie boom wees nie. En die boom het verdroog. Woorde wat die Here gee, is ek reg? Nou leer die Here sy disippels, want terwyl hulle verder stap, het hulle opgemerk dat die boom wel verdroog het. En die Here wil hulle leer. En die Here wil vir my en u leer. En in dieselfde gedeelte, in dieselfde hoofstuk, sê die Here vir sy disippels, het julle geweet as julle julle berg aanspreek, sal hy skuif? As jy vir jou probleem sê, verdwyn, sal jou probleem verdwyn. Wat probeer die Here ons leer? Dat daar krag in jou woorde is. En dan verdien die glo, is alle ding onmoontlik. Spreek teen dit wat voor jou staan, man en vrou. Dis wat die Here sê, praat van my. Spreek teen jou omstandighede. Moet ek jy aanvaar? Sê berg, verhef jouself. En die Here sê, sal homself verhef. Ek het nie die reg, daar's krag in jou woord, man. Daarom sê die Here, as jy swak voel, dan sê jy vir jouself, ek is sterk, man. That's what the Lord sê. When I'm weak, I'm strong. Is dit nie so? When I'm poor, I'm rich. Maar as jy blyf vir jouself sê, ek is swak. Ek voel nie goed nie. Ek het nie genoeg nie. Dan word jy dit wat jy spreek. Dit klink miskien nie reg nie. Dit is wat God vir my sê. Jou toekoms word gevorm deur jou woorde. Ek het dit nog nie, maar ek spreek dit. En as ek dit spreek, dan mag ek vir dit. Dit gaan kom. Nie prosperity nie. Blessings, gezondheid, voorspoed, geluk, Heer. My vrede in U, Heer, ek roep dit vanoggend uit, Heer. En as iemand wat ek weer moet hoor vanoggend, God sal nie hierdie woord gee as dit nie vir iemand is. Opgee is nie 'n opsie nie. Ons sal volhard, want die Heer is op pad. Amen. Moenie toelaat dat vrees jou ontneem van jou oorwinning nie. Vrees ontneem jou van jou oorwinning. Jy moet jouself elke dag herkondisioneer. Jy moet elke dag vir jouself sê, dis okay. Elke oggend moet jy jouself kan oplaag. Die verskil tussen lewe en dood kom uit jou mond uit. Weet jy dit? Kan ek vir jy nog verhaal vertel, Markus 5, dit gaan oor die dogtertjie van Jairus. Sy was baie siek, ons weet het, en omdat Jairus geglo het, dat Jesus sy dogtertjie gesond kon maak, het hy Jesus gaan soek. Hy het na Jesus toe gegaan, as hy Markus 5 lees. En toe Jesus sy geloof sien, sy woorde hoor, want hy het met Jesus gespreek, hy het Jesus van sy probleem vertel, hy het vir Jesus gesê hoe hy voel, hy het vir Jesus vertel, dis my dogtertjie, Here, en sy is baie siek, Here, en ek glo dat U haar kan genees, sien nie sy woorde, en sy woorde het gemaak dat Jesus vir hom sê, kom ek gaan saam met jou, kom ons gaan bid vir. En ons weet mos, man, toe kom die tyde, jou dogtertjie is dood. Het Jesus omgedraai? Het Jesus weggestap? Nee, vers 36 sê vir my,
wat daarom toe Jesus die woord hoor, dit wat gespreek was, hoor die bewillende woorde, wat doen die Here? Sê hy vir die owerste van die sinagoge, moet nie vrees nie, glo net, en vir die Here van vanoggend vir iemand sê, hoor, luister, glo, dat jou weg sal skyn, jou dogter sal lewe. Loof die Here man, ek het gedoen, jy gaan een lofprys vir hom gee. God sê vir jou, wat dood gegaan het, sal hy lewend maak. In jou lewe, wat die vyand gesteel het, kan ek terugroep. Bemoedig jouself. Hy sê, moet nie bekommerd wees nie, sy slaap. Nou sy was dood, maar omdat Jesus sê sy slaap, het sy gelewe. En ek en jy kan dieselfde, want ons het dieselfde krag. Het jy geweet pas woorde wat daai oorwinning gebring het?
Dit was nie 'n geveg. Dit was nie 'n geveg. Want die woord van die Here sê vir my in 1 Samuel 17 vers 3. En dis wonderlik wat die Here jou wys. Hy sê die Filistyne het dus kan hierdie berg en die Israeliete oor kan hierdie berg gestaan, sodat daar 'n dal tussen hulle was. So die een groep het daai kan gesit en gestaan en die ander groep het hierdie kan gesit en wat het plaasgevind? Woorde. Wat hulle vir mekaar geskree het. Vir mekaar gespreek. Al wat Goliat gedoen het, hy elke oggend, hy het nie beklei. Hy het nie elke oggend gekom en in 'n geveg, al was 'n geveg nie, en die Here sê, hy het elke oggend en elke aand vir 40 dae al wat hy kon doen het, hy het vrees gebring. Ek sê aan julle toe. En dan ook vanaand kom hy weer sê, ek gaan julle doop daar. En nader het hulle te hom geglo, want woorde dra krag. Hy vrees by hulle gebring. Vers 11 sê vir my, en daar kom staan en skree. Hy daar kom staan en skree. Hy het vrees by hulle gebring. En hier kom Dawid. Wonderlik. Die jongste man, klein mannetjie. En het nie geweet, hy het eindelijk kos gebring vir sy vriend. So hy kom aangestap met die brood en hy kaas by hom gehad, hy kan gaan lees. En terwyl hy loop, sê die woord van die Here, hoor hy hierdie kruis kreet. En hy wonder, wie lank sal geraas? En dit trek sy aandag. En hy sê vir die ou wat saam met hom is, hou jy hierdie mandjie vas. Want hy weet wie in hom is. Hy sê ek was gehoor die maak so vir. En sekerlik het hy gesê ek gee dit eers as jy vir my kom. En hy stap en hy gaan kyk. En wie was daar? Goliat. En hy het nuuskierig nader gestaan en Dawid wou weet wie is hierdie man. Vers 24. En terwyl almal weghardloop uit wat? Uit vrees. Die woord van die Here sê dit vir ons. So almal hardloop weg. Dawid gaan nader. Want Dawid weet wie hy genoem is. En daarom kon hy dit gesê. Hy sê kom nie om te kom met jou te kom sukkel nie. Kom nie om met jou te fight. In die naam van die Here Jesus. En jy het 'n keuse. Jy stap weg of jy het 'n probleem. Jy moet vir jou probleem vanoggend kan sê, jy stap weg of jy het 'n probleem. Ek het nie 'n probleem. Ek glo in God, man. God wil vir jou iets sê vanoggend. Die reus wou hulle ontseer in vers 45. En Dawid uitdeel die volgende woorde. Maar Dawid sê vir die Filistyn: "Jy kom na my met 'n swaard en met 'n spies en met 'n lans. Jy kom om te veg." Hy sê: "Maar ek kom na jou in die naam van ons Here Jesus van die leerskare, die God van alle geslagte van Israel wat jy uitdaag." Die vyand moet weet as hy aan jou vat, vat hy aan die Here. Want ek is 'n kind van die Here. Hy kom nie teen my nie, hy kom teen my God. En as jy vir hom sê, sal hy weggaan. Dis wat die Here sê. So boonbehalwe dat Dawid op God vertrou het, moes Dawid sy vertroue uitspreek. Hy kon nie net daar staan voor hierdie groot reus en vir homself sê, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. God gaan daar iets doen. Moenie bang wees nie. Nee, hy moes vir die reus gesê, ek wil vir jou waarsku. Ek kom na jou in die God van Israel. Ek kom na jou in die God van Abraham, Isak en Jakob. En dis my God wat ek vir oggend gaan praat. Wat die onmoontlike vir my kan moontlik.
Ek moet my woorde verander. Gaan maar sukkel hier nie maar. Nee! My kind sal nie opgee. My olie sal nie opgee. Ek gaan dit maar. Al lyk het of al die vrug aan die boom is hier nog daar. Ek gaan die Here nog Amen. Jy sien maar wat Jesus het gesê. En wanneer ek nie sê, weet jy dat engele opstaan? Vir my en nie. Want dis nie my en die geveg nie. Ons geveg behoort aan die Here, man. Ek en u kan in 'n hospitaal inloop en ek kan by 'n siekbed gaan staan en ek kan sê in die naam van Jesus spreek ek lewe vir hom. Nie dood nie. Jy moet nooit vergeet, maak seker,
Jesus is in jou hoed. Ok, kom ons staan iets oor. Nou wil ek daar hier hoor. Heere, op volgende dit ons gehoor, Heere, dat is niks wat ek kan doen. Ek loof en ek eer nie, omdat die Heere wonderlijke God is, groot, groot in kracht. Kom daar in die sterke, Heere, en in die soms doen, Heere, as mens. Want hoef jy daar nie sê vir die goedheid, dat jy vir die werk, Heere, dat jy vir die inkomste, dat jy ons ook in die ontspijt die koninkrijk, Heere, want jy sê vir ons, Heere, toets my, beproef my, en ek sal slechts van jou oor jou gaan. En dis my gebed, Heere, dat jy elke sap wat God in grond gesaai is, Heere, nie in een vullige grond is, Heere, met voorspoed en gezondheid, Heere. Alles is op Heere van die sê die aangegever, en dis alles wat het behoefte het, Heere, en die oor belast is. Geef ons dat nodig inzicht as bestuur, wat rechte gebruik is. Alles is op Heere van die, en Jesus wonderlike naam. Amen. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Close like no one.